Goeiemôre gemeente, goeiemôre Bybelstudiegangers, goeiemôre ook aan elke kyker en elke luisteraar. Dis lekker om op hierdie manier met julle te kan praat, want nou kan julle nie terugpraat nie, maar is ook natuurlik gevaarlik, want ek kan sê sogenaamd wat ek wil, en op hierdie van die dag is ek dalk in die moeilikheid. Ons is besig met hoofstuk 4 hier op die 9de en 10de Maart, hoofstuk 4 van ons boek Volwasse Leer, en ons wil dan nou graag hoofstuk 4 se tweede gedeelte vandag hanteer. Volgende week gaan ons praat oor sekuriteit. Ons gaan so twee weke daarby stil staan, maar kom ons kyk na hierdie hoofstuk wat u voor u hand het. Ons is op bladsy 22. En ons het nou verlede week het ons nou gepraat oor die projeksies wat 'n mens maak, daarby dis die duiwel se skuld, en ons gaan vandag dan weer terug na die projeksies. Ek wil graag daar begin by die swart kolletjie op bladsy 22. As 'n mens nou vra, wie se skuld is dit dat 'n mens dan nou sonde doen? Nou, ons gaan nou by die regte rede kom, maar ons het nou verlede week gesê, dis baie maklik om te sê, dis die duiwel se skuld. Ja, weet jy, ek wil daarom tog hier sê, ek het al mense in my lewe teëgekom wat God verwyd, en wat vir hom die skuld gee vir hulle sonde. So 'n bietjie in 'n jong man se lewe, of op 'n tienerlewe, dan sal die tieners vir 'n mens sê, of my medetieners sê, dis nie ons skuld dat ons nou te veel gedrink het nie. Die Here het vir ons die geleentheid geskep, en alles was daar. Natuurlik ook so, as 'n mens nou seksuele wanpraktyke in jou lewe beleef, dan sê hulle ook, maar dit was daar. Kom ons sê maar vir mekaar, alles is daar, maar die Here het vir ons duidelike riglyne en duidelike waarhede gegee, en daarom is hierdie tweede kolletjie vandag belangrik. Hy sê, dis die wêreld waarin ons leef se skuld. Nou, iemand het eendag die baie mooi grappie vertel. Hy sê, as 'n mens nou moet kies tussen die hemel en die hel, dan het die hemel baie interessante en kleurvolle uithangborde of advertensieborde, soos wat ons het nou maar hier langs ons paaie kry jy nou hierdie advertensieborde. En dan sal daar 'n advertensiebord wees met die mooiste meisies op, en sal die advertensie byvoorbeeld lees, alles is tot jou beskikking. Dan is daar weer 'n advertensiebord met allerlei soorte drank, en op die opskrif, alles is tot jou beskikking. En die derde een 'n klomp geld, en alles is tot jou beskikking. Die vierde een 'n klomp pragtige huise en paleise, daar by die see en so meer, of in die bosveld, alles is tot jou beskikking, alles is gratis. Maar as jy dan in die hel aankom, dan is daar niks van nie. En soos tipies mens, maak jy nou by die duiwel kapsie en sê maar, die uithangborde sê dan, hier is luukse bewoning, hier is alles te ete en te drinke, hier is vrouens, hier is drank, en so meer. En as jy dan nou mooi gekla daar by die Satan, al wat hy vir jou sê is, maar dis mos die hel hierdie. Bedoelende dat dit is 'n groot leuen, 'n verskriklike leuen. Dit wat die wêreld vir ons elke dag bied, is tot 'n baie groot persentasie 'n leuen. Kyk 'n bietjie wat staan hier. Dis die wêreld waarin ons leef se skuld, is nog 'n persoon se mening. Ons leef in moeilike tye. Daar is baie versoekings en geleenthede om sonde te doen. Die casino, die flieks, die nagklubs, TV, video's, CD's, tydskrifte, dit alles maak dit maklik. Kom ons sê dit maar vir mekaar, die internet. Jy kan die internet so gebruik dat hy al hierdie dinge in jou studeerkamer, in jou huis indra. Geen perke. Afhangende van hoe jy jou vertroulikheid stel, en dan self vir jou toegang gee tot watter weblaaie. Jy bepaal, soos ook by die DStv, jy bepaal die kode, jy bepaal die tipe en die klas musiek wat jy wil luister, en ook video's of prente of flieks wat jy wil kyk. Kyk 'n bietjie hier. Alles word so lekker en so mooi voorgestel.
Daai uithangborde is mos nou 'n goeie voorbeeld. Die wêreld van ons tyd verskil egter nie baie van ander tye nie. In die antieke wêreld van die Babiloniërs, die Romeine en die Grieke, is baie booshede bedryf. Ons lees in die Bybel van sondes wat gedoen is in onder meer Sodom, Korinthe en Efese. Die moderne tegnologie en media maak die dinge nog baie meer bekend. Niks word vandag meer weggesteek nie. Dit lyk asof almal net vrylik meedoen aan die sondige praktyke. Nou geliefdes, julle ken die woord Korinthestai, dis 'n werkwoordsvorm van die woord Korinthe, om te sê dat as jy nou die aand uitgaan, of wanneer ook al uitgaan, en jy sê, ek gaan nou Korinthestai, dan gaan jy nou wegbreek. Hulle sê, destyds as hulle Korintiërs gebruik het om in 'n musiekblyspel te speel, of toneelstuk, dan was hulle gewoonlik dronk. So die wêreld inderdaad verlei ons, en hy sal ons altyd verlei. Daar's nou geen twyfel nie, die Satan sal ons ook altyd wil verlei. Maar ons kom nou by die waarheid. Kyk 'n bietjie daai derde kolletjie. Dis menslik om te sondig. Ons gaan nou daaroor praat. Hy sê hier, so sê die Bybel en die kerk leer. Die sondige natuur van die mens kan die skuld kry vir sonde. Dis soos 'n damwal wat breek. Alles kom van binne af. Jy kan dit nie meer keer nie. Sonde is die aard van die menslike geslag. Ons het dit by Adam en Eva geërf. Dit is waar. Die mens is sondig en neig om verkeerd te dink en te doen. Die natuur sonde en daadsonde moet onderskei word. Toe die eerste mense gesondig het en die mensdom geregtigheid, liefde en begeerte na die goeie verloor. Ons is dus nou onbekwaam tot enige goed en geneig tot alle kwaad. Dit het ek net vir u gesê. Weet jy, mens kan sê in jou lewe, die duiwel is die duiwel in my lewe. Hy verlei my. Mens sien dit baie in die koerante, waar mense in die moeilikheid is. Mens kan sê, my vriende het my verlei. Jy kan sê, die wêreld het my verlei, op watter manier ook al. Jy kan sê, my broer of my suster het my verlei. Maak nie saak. Op die einde van die dag, lê die rede vir jou en vir my, vir jou en my sonde, hier binne, in ons wese. Ek het net op u gesê, jy saai net 'n bietjie, verlede week vir u gesê, mens saai net 'n bietjie twyfel en die deur gaan oop. 'n Mens gee met jou optrede, met jou gedagtes, almal van ons gee met jou optrede, met jou gedagtes aan die duiwel 'n vatplek, 'n handsvatsel. En hy vat as daar 'n handsvatsel is. En hy manipuleer vir jou en vir my. En hy begin vir ons beheer, en hy begin ons vernietig. Kom ons vat. Drankmisbruik, dobbel, dwelmverslawing. Ag, net eers so ou klein bietjie. Jy ken mos die argumente. Ag man, moet nou nie 'n spoilsport wees nie. Vat net 'n klein slukkie. Proe dit net eenmal man, jy sal nie spyt wees nie. Volgende keer, ag man, vat nog 'n sluk. Snuif nog 'n bietjie heroïne. Ja man, kyk net daai uitwerking. Kom dobbel net so 'n paar rand man, moenie bekommerd wees nie, daar sal niks van kom nie, net 'n paar rand. Jy het mos selfbeheersing. En weet jy, kort voor lank het die duiwel 'n vatplek op ons. En beheer hy ons hele lewe daarmee. Dis nie God se wil nie. Hy weet die mens se natuur is so aangetast, dat daai gevaar ontsaglik groot is. En nou kom hy met sy woord, en hy sê vir ons baie duidelik in Romeine 7, en ook dan, en ek wil dit eintlik voorstel as Galasiërs hoofstuk 6, sê hy in aansien by Romeine 5, 'n mens het 'n tweestryd. 'n Mens het eintlik twee harte, soos die ou tuinwerker gesê het. 'n Hart van vlees en 'n hart van gees. Paulus sê in Galasiërs 6,
die gees veg teen my vlees, en my vlees veg teen my gees. Dan wen die een, dan wen die ander een. Dis 'n baie besonderse en 'n bekende beeld. Die vraag is, watter een van die twee harte gaan ek en jy kos gee? Gaan ek my hart van vlees kos gee? Gaan ek my hart van gees kos gee? Gaan ek my hart van gees beskerm, bewaar, voed met die korrekte? Of gaan ek my vleeslike hart voed met al die negatiewe? Vra jouself net af, leef ek deur die gees, leef ek deur die vlees? Dan weet jy, of jy en ek gaan staande bly, en of ons gaan val. Boaan staan daar, bes probeer, bladsy 23. Goeie dade kan nie verlossing bewerk nie. Baie godsdienstige leerstellings is egter op verdienstige grond, so die fariseërs byvoorbeeld goeie dinge gedoen om deur die mense gesien te word. Al doen ons uiterste bes om reg te lewe, om goed te doen, dit sal niks bydra tot ons saligheid nie. Kom ons sê gou vir mekaar. Die teenargument van die jong mense en 'n klomp ander mense is mos om te sê, dominee, goeie werke bring jou nie in die hemel nie. Kerk toe gaan red niemand nie. Sê wie? Sonder kerk toe gaan jy baie kleiner kans om onder die woord van die Here te kom, onder die werk van die Heilige Gees te kom en om oortuig te word dat Jesus die verlosser is. So dis nonsens. Goeie werke is jy reg, maar interessant, waar daar wedergeboorte plaasgevind het, waar geloof gekom het, waar liefde vir God gekom het, waar daar bekering gekom het, is daar werke wat God wil verheerlik en wat God wil tevrede stel. Daarom, geliefdes, staan dit net eenvoudig in Titus 3, kan jy sien dat die Gees van die Here maak 'n mens nuut. Basta met die res. So as 'n mens agter jou swak dade wil skuil en sê, goeie dade werke wenne, goeie dade verlos 'n mens nie, moet jy weet, daai persoon is verlore. Dis die Afrikaans. Dis nie gered nie. Dis verlore. Maar interessant dat waar daar liefde vir die Here is, daar is daar toewyding, gehoorsaamheid, heiligheid en diensbaarheid. Hier staan geskryf, goeie dade in die lewe van 'n Christen het pragtige gevolge. God word daardeur verheerlik. Dit is 'n teken van dankbaarheid vir so 'n wonderlike verlossing. Dit dien tot versterking van jou geloof. Dit is 'n getuienis vir ander om hulle na die Here toe te lei. Ek kyk terug, ek sluit af. Geloofsekerheid word deur twyfel gebombardeer. Verlossing van sonde en twyfel berus nie op enige verdienste van 'n mens nie, maar slegs deur die offer van Jesus Christus. Tog is 'n deel van Christen wees om goeie dade te doen. Kom ons bid saam. Here ons God, U het vir ons geleer, aan die vrugte sal jy die boom ken. 'n Slegte boom sal nie slegte vrugte dra nie. 'n Slegte boom sal nie goeie vrugte dra nie. En 'n goeie boom sal nie slegte vrugte dra nie. 'n Slegte boom dra slegte vrugte. 'n Goeie boom dra goeie vrugte. So Here, ons kan nie een wegsteek wat in ons binneste is nie, maar dan vra ons onmiddellik verskoning. Want soms is ons hart onstuimig, vleeslik, vol woede of verwyte, en dan is die vrug van ons optrede sleg. Dankie vir die verlossing deur Jesus Christus en die voortdurende aanmoediging wat dit vir ons gee om 'n lewe te lei met goeie vrugte. Here,
Seën elke luisteraar, elke kyker, elke lidmaat, elke Bybelstudieganger. En laat ons breek met die sonde en bind met God. Amen. Baie dankie. Ek vertrou dat die Here ook hierdie boodskappe in die hart seën, en ek vertrou dat dit ook vrug sal dra in u lewe. Baie dankie. Totsiens.